Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Job 22 vers 21. Daar staan: Sluit tog vriendskap met hom, sodat jy vrede kan hê. Daardeur sal goeie dinge oor jou kom. Ons lees tot sover. Vandag se boodskap is getiteld Raak meer vertroud met God. Hier is twee dinge wat gebeur wanneer jy God se grootheid erken. In die eerste plek, jy raak nie in die versoeking om hom te analiseer of hom tot hanteerbare terme te probeer verklein nie. En in die tweede plek, jy is minder geneig om hom en sy wil te probeer manipuleer of hom en sy optredes te verduidelik. Dink versigtig vir 'n oomblik daaroor na. Hoeveel keer moet God nog vir ons sê, my gedagtes is anders as julle sin en julle paaie is nie my paaie nie, voor ons dit begryp? Hoe gereeld moet hy verduidelik dat hy die skaapwagter en ons die skape is, of hy die pottebakker en ons die klei is, voordat ons in oorgawe voor hom kniel en sê, net soos u wil, Here. Jy sien, as Jesus, die Seun van God, dit nodig gevind het om te bid, doen nogtans nie soos ek wil nie, maar soos u wil. Sal dit nie wys wees dat ons elke dag ook hierdie woorde bid nie? Hoe lanklaas het jy die tyd geneem om net stil in sy teenwoordigheid te sit, op 'n blik te kry en die een wat wonderbaarlik en onverstaanbaar is? Ken jy vir God? Hoe goed ken jy hom? Sal jy hom graag beter wil leer ken? As jou antwoord ja is, sal dit nie net sommer vanself gebeur nie. Jy moet dit aan die bopunt van jou prioriteitslys plaas en dit elke dag nastreef. Wanneer jy dit doen, sal jy nie teleurgesteld word nie, want sy woord waarborg jou, as hy daar sê in Jakobus 4 vers 8, kom nader aan God, en hy sal nader aan julle kom. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, hoe bevoorreg is ons om elke dag u woord te kan lees, op ons knieë te sak en u te aanbid. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.